Goeiedag, ek nooi jou uit om saam met my stil te word in God se teenwoordigheid. Vandag se teks nooi ons in een van die aangrypendste oomblikke van Jesus se lewe en bediening in. Lees saam met my Lukas 22 vers 41 tot 44. Hy het toe 'n entjie van hulle af weggestap, ongeveer 'n klipgooi ver, gekniel en gebid: Vader, as U wil, neem hierdie beker van my al weg. Maar nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. Daar het 'n engel uit die hemel aan hom verskyn en hom versterk. Hy is deur intense angs oorval en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos druppels bloed op die grond geval. Die lens waarmee ons vandag se teks lees, is die tema onbeantwoorde gebede. Hierdie prentjie van Jesus, wat bloed sweet, bevestig ons belydenis dat Jesus ten volle mens was. Dit bevestig dat die pad van lyding wat hy geloop het na die kruis toe en aan die kruis self ervaar het, was nie minder sleg as ons gewone mense se lydenspad nie. Jesus het die omvang van dit wat hy aan die kruis sou doen verstaan en dit het hom bang gemaak. Daarom bid Jesus dat hy nie daardeur hoef te gaan nie. Dis belangrik om op te merk dat dit nie sommer enige versoek is nie. Jesus vra nie vir geld of weelde of iets ligsinnig nie. Meeste van ons kan insien dat Jesus se vrese en sy versoek verstaanbaar en redelik is. Dit mag dalk vir baie van ons nie sin maak dat God nie wel vir Jesus gee wat hy vra nie. Wanneer ons na God toe kom met ons lewenskrisisse en diepste hinkeringe en ons ervaar stilte van God se kant af, kan dit ook vir ons moeilik wees om die stilte of die nee wat van God afkom te verstaan. Jesus word deur 'n engel self bemoedig, maar steeds bly hy angstig, soveel so dat hy bloed sweet. Hy vertrou God se wil bo sy eie. En dit is 'n teken dat hy glo dat God se goedheid nie afhang van of God sy gebed gaan verhoor of nie. Jesus vertrou dat God te midde van hierdie vrees en angs en die geweld wat op hom wag, goed is. Dat God aan sy kant is. Jesus se vrees en angs is menslik en staan nie in teenstelling met sy geloof in God nie. Die vrees en die angs dryf hom inteendeel na nog dringende gebed. Ek wens ons het ook die woorde gehad van daardie gebed. Ek wonder wat het Jesus in daardie angsoomblikke vir God gesê? Het hy dalk nog vrae gevra? Het hy by God gehuil? Hoe dit ook al sy, waarby ek vir my en jou onthawe wil stil staan, is dat Jesus se gebed, hierdie gebed wat hy bid, nogtans, laat U wil geskied en nie myne nie, nie die einde van sy gesprek met God was nie. Die gesprek gaan aan. Om ons lydenspad te aanvaar, is nie so maklik soos 'n 3-stap plan nie. Al glo ons dat God goed is en aan ons kant is. En dat maak nie saak hoe moeilik dinge word nie, ons lewe in sy hand is. Al glo ons dit, kan ons gebede steeds lyk soos iemand wat bloed sweet. Vertroue in God se autoriteit en gesag en se wil dwing ons in daardie swakheid steeds na gebed toe. Jesus het op sy pad na die kruis toe nooit opgehou om na God toe te draai in gebed nie. Al maak God se nee op jou smekinge nie vir jou sin nie. Vertrou sy goedheid.
Al sien jy nog nie die silwer randjie of 'n goeie ding wat ooit kan uitvloei as gevolg van dit waardeur jy nou gaan nie. Hou op, hou aan. Moet nooit ophou om na God toe te draai in gebed nie. En dalk is dit 'n baie goeie idee om juist terug te kyk na jou gebedslewe en vir God te vra om jou bewus te maak van die kere wat 'n nee uitgedraai het om nuwe lewe los te maak in jou storie. Dalk is dit 'n goeie tyd om nou vir God te vra om jou bewus te maak van sy wil en jou die moed te gee om jou wil te laat gaan. Dink terug aan onbeantwoorde gebede in jou verlede waar jy nou uitkomste sien gebeur het. Hoe kan jy opnuut oorgee jou wil aan die Here? Kom ons gebruik hierdie oomblik om vir die Here te vra om ons bewus te maak van al hierdie dinge en soveel meer. Ons bid saam. Here, maak my bewus van u liefde en u werk in my lewe. Amen.